verander, 'n verleentheid en 'n geleentheid, halleluja. Ek en jy is gered met 'n doel. Because God has a tendency to look down into the valley. Extraordinair sal jou onderskei van die groepie van ordinair. Wie sê die Here is my? Hy sê, weet jy wat, preek jy die woord, ek sal al lewendig hou. Een baie hartelike goeie naand op hierdie wonderlike Sondag aand. Wat 'n voorreg is dit weer om met jou te kan gesels, daar waar jy is, Kruiskyk platform. Goeie nuus in jou taal. Wonderlik is dit om met jou te kan gesels. Ek wil al die eer aan die Here gee vir hierdie geleentheid en hierdie platform wat ons het, wat die Here vir ons geskep het en vir soveel ander predikers geskep het, om die woord uit te bring, sodat dit in die gerief van jou huis, op jou televisie of op jou selfoon of op jou rekenaar, daar waar jy is, kan ontvang. Is die Here nie daarom vir ons goed nie, nee. Sy wonderlike genade en alle eer kom die Here toe, hom alleen, hy alleen moet geëer word en geprys word. Dit is Sondag aand en dit is so lekker om met jou te kan gesels. Baie dankie dat julle kyk, dat julle dit deel, en ek sê maar altyd, ons doen nog steeds voice clips 5 dae 'n week. Woensdagoggende is morning discussion saam met Pastor Ruben Desiree, dan neem ons saam op. Vrydag neem sy ook op by vrou Daughters of the King, en is in die week rekord sy ook Time with the King. So ons is in die recording ding in, en as jy ons voice clips via WhatsApp wil ontvang, kyk ons nommers aan die einde van die uitsending, hierdie uitsending, of enige een wat jy gaan kyk, ons nommers is daar op, stuur ons op WhatsApp, en ons kry feitlik elke Sondag aand mense wat sê, ons wil graag julle stemboodskappe ontvang, elke oggend so in die omgewing van so 6:30, 20 minute lang, so lekker dagstukkie waarna jy kan luister, en as jy dit wil ontvang, kan jy net vir ons 'n boodskap stuur, en ons stuur dit vir jou aan. Baie dankie dat jy kyk. Nou ek wil net so 'n bietjie gesels oor wees baie versigtig om te probeer vir die Heilige Gees lieg. Ons kan nie. Dit is in elk geval onmoontlik. Ons kan nie vir God lieg nie. Ons kan selfs probeer om vir onsself te lieg, en buiten die narciste wat daar buiten is, wat hulle eie leuns glo en wat hulle eie stories glo, is dit eintlik onmoontlik om jou eie leuen te glo. Ek dink jy moet ergens groot fout hê om te weet dat jy lieg en jy glo dit. So ons kan vir mekaar lieg, jy kan vir jou kerk lieg, jy kan vir jou pastoor lieg. Maar hoe erg en weggeval en vervalle moet ek en jy wees om vir een oomblik te dink dat ons vir die Heilige Gees, vir God en vir die Seun kan lieg. Handelinge 5, baie bekend, maar 'n sekere man met die naam van Ananias het saam met sy vrou Safira 'n eiendom verkoop, en ook met die medewete van sy vrou die prys agtergehou en 'n sekere deel gebring en aan die voete van die apostels neergelê. Toe sê Petrus, Ananias, waarom het Satan jou hart vervul om vir die Heilige Gees te lieg en van die prys van die grond agter te hou? As dit nie verkoop was nie, het dit joue gebly nie, en toe dit verkoop is, was dit nie meer in jou mag nie. Waarom is dit dan dat jy hierdie saak in jou hart voorgeneem het? Jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. En toe Ananias hierdie woorde hoor, het hy neergeval en gesterwe, en 'n groot vrees het gekom oor almal wat dit gehoor het. Daarna het die jong man opgestaan en hom toegedraai en uitgedra en hom begrawe. En na verloop van omtrent 3 uur kom sy vrou en sonder om te weet wat voorgeval het. En Petrus het haar aangespreek, sê vir my of julle die grond vir soveel verkoop het. En sy sê ja, vir soveel. En Petrus sê vir haar,
Waarom het julle ooreengekom om die gees van die Here te versoek? Kyk, die voete van die, wat jou man begrawe het, is by die deur, en hulle sal jou uitdra. Toe val sy onmiddellik aan sy voete neer en het gesterwe, en die jong man het ingekom, en haar doodgevind, en haar uitgedra, en by haar man begrawe. Dit so 'n gedeelte wat ek gou met jou wil deel, en so 'n bietjie rustig met jou praat, daar waar jy kyk vanaand. Nou, die eerste ding is, dat Petrus, hulle is baie, en Johannes is baie besig met die evangelie, en Petrus se eerste preek, eerste boodskap wat hy bring, 3000 kom tot bekering. So hier is 'n bonatuurlike beweging van die Heilige Gees, en die Here werk, en mense kom tot bekering, en mense word gedoop. En in dit kom daar, vir watter rede ook al, die besluit dat baie mense voel, hulle wil al hulle goedes verkoop, en hulle bring alles wat hulle verkoop, en die geld bring hulle, en hulle kom lê dit voor die apostels se voete neer, en dit word opgedeel, en julle ken die verhaal in hoofstuk 4. Nou ek lees nie werklik dat daar vir hulle blaatant gesê was, dat as jy jou plek verkoop, dan moet jy alles wat jy daar het, moet jy kom gee nie. Ek dink nie daar was werklik so 'n issue oor, om as jy jou plek verkoop, om dalk miskien, kom ons sê, 1/3 of 1/4 of wat ook al vir jouself te hou, en die ander te bring, en daai was nie vir my, tel ek op, so 'n groot issue gewees, as ek dit so kan stel. Maar, die sonde wat Ananias en sy vrou doen, was om dit wat hulle gebring het, voor te gee, dat dit alles was, wat hulle verdien het. Met ander woorde, hulle het voorgegee, terwyl ander niks voorgegee het. Nou, wat ek daarby probeer sê is, ons kry dit baie dat, dis baie maklik om, wanneer jy Sondag in die huis van die Here is, of wanneer jy tussen ander kinders van die Here is, om te wees soos hulle, om voor te gee, om die illusion te stel, dat jy alles bring, of alles gee, jou beste gee, terwyl baie keer ons dit nie doen nie. En dis baie moontlik om mense 'n rad voor die oë te draai. Dis onmoontlik om dit vir God te doen. En daar is die ding, ek dink, jy weet, dit kom die woord van die Here praat in 'n gedeelte van, hulle het 'n gedaante van godsaligheid, maar hulle die krag daarvan verloor. Nou mense, het is baie maklik om mense te flous. Dis baie maklik om mense te flous. Dis baie maklik om voor te gee, en dat mense moet dink, dat jy gee jou beste, of jy gee jou alles, of jy gee net alles, en jy beïndruk mense by dit, maar hy en sy vrou het met die medewete van mekaar van die prys agtergehou, en 'n sekere gedeelte, en dit wat hulle gebring het hulle voorgegee, dat hulle alles gee. En hierdie is erg. Nie dat hulle terughou het nie, maar dat hulle die illusion, met ander woorde, hulle het gelieg. En ek wil hê dat jy sal verstaan, ek het hier my Bybel geskryf 'n lang terugtyd, daar is geen plaasvervanger wat God se voorskrifte kan vervang nie. Ek het by my gepreek by ons, en dit was op livestream, dat daar is geen plaasvervanger, there is no substitute. Daar is nie 'n plaasvervanger vir die waarheid nie. Daar is nie 'n ding soos 'n wit leuen nie. Daar is nie 'n ding van voorgee, en omdat ek mense beïndruk, jy weet, Jesus sit by die skatkis, dit gaan nou nie vanaand oor geld nie, dit gaan oor die egtheid van die hart, of the lust of the flesh. Jesus sit by die skatkis, en hy sien, en toe hierdie vrou wegstap, verskoning, toe sê hy sê, sy het alles gegee, alles. Dit het vir baie gelyk, asof almal alles gee, want hulle so mekaar beïndruk.
Maar Jesus sit en hy sien dat hierdie vrou was werklik al ene wat alles gegee. Nou, die laaste ding, kyker wat ek wil hoor, die dag wanneer ek voor God staan, is dat gaan weg, ek het jou nooit geken nie, want God is die kenner van die hart, en hy is die toetser van die niere. Nou ek wil hê dat jy sal verstaan, dat Ananias en sy vrou het voorgeneem, en met mekaar se medewete, het hulle gegaan om te lieg, oor dit wat hulle werklik gekry het. So hulle het 'n deel van die prys het hulle agtergehou. En nou sê hy, Petrus sê daar, waarom het Satan jou hart vervul om vir die Heilige Gees te lieg? Dit was reg om iets te hou. Nou sê hy sê, en van die prys van die grond agter te hou. Nou ek en jy kan regtig waar mense 'n rad voor die oë draai, maar nie vir God nie. Hy sê daar, die oomblik toe julle dit verkoop het, was dit nie meer in julle mag nie. Jy weet, ek het gepraat daar in Johannes 4, nou die dag by ons ook, waar Jesus praat met hierdie sondares, hierdie slegte vrou van Samaria. Toe sê, my God soek hulle, wie hom in gees en in waarheid. Nou, as jy kyk na daardie verduideliking van hoe om God in gees te dien, sê dit eintlik dat van binne af alles uitborrel na God toe, niks word teruggehou nie. Ek en jy kan nie God dien met voorwaardes en met compromises, soos ek baie keer sê, that you grow one sacrifice at a time, but you backslide one compromise at a time. So net soos wat jy bietjie vir bietjie groei, deur op te offer en minder van my en meer van hom, en minder van wat ek wil hê en meer van wat hy wil hê. So is dit ook dat 'n mens terugval. One compromise at a time. So, bietjie minder bid, bietjie minder Bybel lees, bietjie minder vas, bietjie minder kerk toe gaan. En voordat jy jouself kan kry, lieg jy oor jou geestestoestand. Weet jy, baie mense, ek het dit al baie gesien in die bediening, dat dit was nooit, dis baie, of dis min, dat jy kry dat mense erken, dit was my skuld. Dis my skuld dat ek gebackslide het. Dis my skuld dat ek minder kerk toe gaan. Dis my skuld. Dis altyd iemand anders se skuld. En nou sê die Bybel, hy sê, en daarna, omtrent 3 ure daarna, kom Ananias se vrou, en na verloop van omtrent tyd, hoor wat sê, en Petrus vers 8, het hy aangespreek, sê vir my, of julle die grond vir soveel verkoop het. Met ander woorde, Ananias het gelieg. In orde om terug te hou, lieg hy oor die bedrag. Kom ons die vaardige mense dalwe. Hy het 10.000 rand vir die grond gekry, en hy het gesê, ek het dit 8.000 gekry. En hy het terughou. Dit gaan oor die leuen wat hy vertel het. Sy kom terug. En Petrus sê by implikasie, is dit so, dat julle die grond verkoop het vir 8.000? En sy sê ja. En hy sê vir haar, waarom het julle ooreengekom om die gees van die Here te versoek? Met ander woorde, die oomblik toe julle vir hom beginne lieg, toe versoek julle hom. En ek wil hê dat julle hierdie moet hoor vandag. Hy sê, julle het nie net vir die mens gelieg nie, maar julle het vir God gelieg. Mense, daar is niks vir God verborgen nie. Hy sê dan vers 9, hy sê, waarom het julle ooreengekom om die gees van die Here te versoek? Hoor wat sê die Messenger Bible? What's going on here? That you connived to conspire against the Holy Spirit. Connived. Just sien julle ouens. Conniving. Dis 'n eienskap van Satan. Dis 'n eienskap van die bose. En ek wil vir julle sê, dat ons kan vir mekaar lieg. Jy kan glad, sonder enige, jy hoef nie te hakel nie, kan jy vir jou pastoor lieg. Maar jy kan nooit van die Heilige Gees lieg nie. Die Bybel sê op 'n plek, hy sê, blus die Gees nie uit nie,
en die ander het ek nou amper nou vergeet. Hy blus die gees en bedroef die Heilige Gees nie. Maar hoor jy wat hierdie pastoor Jalman vandag vir jou sê, moet in jou lewe nooit die Gees van God versoek deur vir hom te lieg nie. Daai is, en daar is nie, hoor wat ek jou vertel, daar is nie 'n ding soos 'n wit leuen nie, hoor. 'n leuen is 'n leuen. We can sugarcoat it and we can powdercoat it. Ek en jy kan nie vir God lieg nie. Hy weet alles. Hy is die kenner van die hart. Hy is die toetser van die niere. Ag man, hy sê vir Salomo, hy sê, waar is die plek wat jy vir my sal bou? Ek sit op die sirkel van die aarde is die voetbank van my voete. Daar is vir God niks verborgen nie. Ek kan amper sê, how stupid can we get om te dink vir een oomblik dat ek en jy kan lieg. En weet jy, baie mense kom op 'n Sondag in die huis van die Here, steek heilige hande op, is lovey-dovey met die vrou, is te oulik hoor, ag kyk hy pragtige gesin, maar die res van die week leef baie mense 'n leuen. Stop being church at church, but be church outside the building. Wees kerk by jou werk. Wees kerk by jou vriende. Wees kerk by die braaivleisvure. Wees kerk agter jou werksbank. Het is maklik om kerk te wees tussen die heiliges. Het is maklik om heilig te wees tussen die heiliges. Maar hoor wat ek vir u sê. Dis wanneer ek en jy voor God gaan kom. En ons gaan hoor. Ons gaan. Hy sê, ek sê weer, what's going on here? That you connive to conspire against the Holy Spirit. Daar is vir hom niks verborgen nie. Weet die woord van die Here is in Hebreërs 4 vers 12. Hy sê, ek het daar teen by my, the word is sharper than any two-edged sword. Dis hier die woord. Hy sny al twee kante toe. Mense, ons kan nie kerk speel nie. Ek wonder of daar 'n voice clip is wat ek dit nie sê nie, wat ek en my vrou dit nie sê nie. Of ons nou rekord by onsself, of ons nou saam rekord. Ekskuus tog. Ek val my microfoon, vra om verskoning. Ek moet met hom rekord. Of ons nou waar ons ook in onsself bevind. Laat ek jou vertel, ek en jy kan nie God se woord omseil nie. Ons kan nie God se woord omseil nie. Sy woord is ja en sy woord is amen. Daar is niks, ons kan nie verby dit kom nie, ons kan nie verby heiligmaking kom nie. Ek sê dit seker op elke voice clip, op elke tweede voice clip, of ons nou saam rekord en of nou by ons eie rekord. Julle ouens, ons het die Here nodig. Ons het die Here nodig. There's an assignment of the enemy. Die vyand is soos 'n sluipmoordenaar. Is hy op my en jou uit. Hy wil ons vernietig. Hy wil ons verwoes. Hy gaan nie rus tot hy ons klaar kry nie. Hy gaan nie los tot hy jou siek genoeg kry nie. Hy gaan jou nie los tot hy jou mismoedig genoeg kry nie. Hy gaan jou nie los tot hy jou morbied genoeg kry nie. En die laaste ding wat ek en jy kan doen, is om te probeer lieg oor ons kondisie. Ek en jy moet erken dat ons die Here nodig het. Ons moet erken dat sonder hom is ons niks. Without him we are nothing. Ons is niks sonder hom nie. Daar is geen plaasvervanger vir die waarheid nie. There's no substitute for truth. En hierdie woord is waarheid. Hierdie woord is ja en amen. En dis jammer. Dis jammer. My vrou uitsending is volgende week, dat ek u sê van dat jy is in vir 'n blessing, hoor. Maar ek kan jou vertel, as daar ooit 'n valse doktrine is, wat nou sy kop uitsteek soos 'n skilpad, is dit hierdie een keer gered, altyd gered. Dit is 'n gruwel. Dit is alleen uit die put van die hel uit. Ons kan nie lieg vir God, of probeer lieg vir hom, vir die Heilige Gees, en dink dat ons gaan die hemel maak nie. Erken, ervaar, acknowledge jou geestestoestand. Ons sing baie maklik, it is well with my soul. Is dit werklik well with your soul? Heilige hande wat ons Sondag opsteek, en terwyl ons in die week besig is met sondes en ongeregtigheid. Ek gaan vir jou bid.
En ek vertrou dat die Here hierdie woord gaan rema maak in jou binneste. We need to serve God and God alone. Vader, baie dankie vir 'n wonderlike voorreg wat ons weer eens gehad het, om net met U te kan gesels. Here, daar is waarlik niemand soos U nie. U is die leeu uit Judas stam. Here, ons kom na U toe vanaand. En ons dank U vir 'n voorreg wat ons gehad het, om weer vir 'n paar oomblikke U woord te kan hoor. Ons maak elke fluisterstem van die vyand stil. Elke ding wat hy wil bring, staan ons op in die naam van Jesus. En Here, ek wil my hande opsteek en sê, Here, I can't even walk without you holding my hand. Ek het die nodig, Here, vat my swak hand, asseblief in die sterk hand, en help ons, dat ons die hemel sal maak, Here. En ek dank U daarvoor in Jesus naam, amen. Baie dankie dat julle ingeskakel het, ons gesels weer, en mag die Here vir julle seën, totsiens.